Hierdie somer kan julle gereed maak vir 'n gelooflike avontuur. Op aandag, pretkadette, marseer tot in 'n ry. Die tyd om agteroor te sit is nou eers verby. Maak so 'n bietjie litte los, pretkadette. Ons gaan bos toe. Welkom by Kamp, Wakker, Akker. Die plek waar ons oorleef. Waar ons kamp opslaan op aarde en na die hemel streef. Die Here berei die grond voor. Ons slaan ons ankers vas. Ons beweeg en leef op sy terrein met sy lig wat deur ons lewens skyn. Dit is nie klaar met ons nie, al voel ons uitgeput. Ons huis is in die hemel, na hierdie aardse rind. Maak so 'n bietjie litte los, pretkadette, ons gaan bos toe. Ek is al vir 2 weke nie meer op soet goed. Ek verstaan nie hoe ons dit nog steeds so warm is skiete nie. Dierbare skat, ek sien jou 21 Januarie hier by die Baptiste Kerk. Tada!